Die FarmSpace drukbewydingstoer moontlik gemaak deur King Price Insurance, Voermol en Agricol. FarmSpace, ons praat boer. Goeiemiddag en welkom by FarmSpace. Ons kuier hier by die Gysberg Tielies-toets saam met Riaan van Voermol en ons gaan praat 'n bietjie fosfate. Hoe dit is, hoe dit werk en is dit regtig belangrik. Riaan, baie welkom by FarmSpace. Dankie Tinus. Okay, Riaan, kom ons kop van my grond af. Is fosfate regtig dwars deur die land nodig? Ja, daar is oor die algemeen is daar 'n groot tekort van fosfate in die land. Oor die algemeen is meeste van die natuurlike veiding fosfaatarm, soos ons dit stel. Ja. En fosfate moet definitief aangevul word in 'n lekvorm om optimale produksie by diere te bereik. Okay, so kom ons praat vinnig oor vir jou as dit nie weet nie, wat doen fosfate dat dit so belangrik is? Hoekom het ek dit nodig in my diere? Fosfate daar is 'n paar verskillende aspekte wat fosfaattekorte probleme kan veroorsaak. My groot probleme is gewoonlik reproduksie, herkonsepsie, swak kalfpersentasie. En natuurlik is fosfate ook baie belangrik vir beenstruktuur. So alles wat belangrik is in 'n bees. Net so. Okay, as ons praat na jou opsies in terme van fosfate. Daar's natuurlik lekke en blokke en so, maar ek het 'n bietjie meer agtergrond gee oor wat is my opsies veral by Voermol. Hoe kan ek dit vir my diere gee? Fosfate is in baie verskillende vorms in die land beskikbaar in die mark. Voermol voorsien 'n paar vorms van fosfate om aan al die kliënte se behoeftes te voldoen. Onder andere doen ons 'n Voermol fosfaatblok wat 'n klaargemengde produk is in blokvorm, reg vir gebruik. Dan doen ons Voermol Roomewite 12P wat 'n konsentraat fosfaat is wat natuurlik met sout gemeng moet word en wat ook by lekke ingemeng kan word. So hy werk goed vir die selfmengdoeleindes. Yes. Dan het ons Voermol Roomewite 6P wat 'n klaargemengde loslek is wat gereed is vir gebruik en net so uitgegooi kan word. En laastens het ons Voermol Superfos. Dit is basies 'n klaargemengde los fosfaatlek, maar hy bevat ook proteïene. Wanneer hy 'n proteïenaanvulling ook wil doen, dan gebruik jy die produk en hy is ook reg vir gebruik. Ek en jy het vroeër 'n bietjie gesels oor is fosfaat nou werklik of gebruik mens dit dwars deur die jaar nie in die winter nie. As 'n reël gebruik ouens kliënte fosfate net op groenweiding in die somer. Kyk, dit is baie belangrik. Dit is die belangrikste tyd van fosfaataanvulling, want dan sit ook die enigste aanvulling wat nodig is, want die weiding het genoeg voedingswaarde om die res te voorsien. So as 'n reël gebruik hulle dit net in die somer, maar dit is baie belangrik om dit reg deur die jaar te gebruik. Ou moet wel fosfate in die winter, moet jy saam met winterlekke inmeng en saam met jou winterlekke vir diere uitgee. En sodoende kry jy dan die inname van die fosfate in wintermaande. So jy het nou wat ek ken, ek het al by Riaan ook gepraat oor het jy dan die lek. So jy sal net binne daai lek kan gooi, maar net so 'n bietjie ekstra. Ja, daar is verskillende mengsels. Hy gaan daai ding doen. So jy kan net so 'n bietjie ook so 'n klein bietjie fosfaat net so 'n bietjie meer gee. Dis hy. En ek dink veral vir die ouens wat nie dalk nie vaste teelseisoene het nie. Ouens wat dwars deur die jaar gaan, maar dan moet iemand dwars deur die jaar na jou diere kyk. Ja, en daar gebruik hy dan die P12. Daar's verskillende mengsels en verskillende opsies wat jy konsentrate van winterlekke kan gebruik en dan jou fosfate byvoeg. Okay. Hoekom sal ek my gewone lek wat ek kan uitgooi? Dis mos maklik vir hoekom sal ek 'n blok gebruik? 'n Blok het baie voordele. Een van die Voermol fosfaatblok se eienskappe is dat hy reënvas is. Dis altyd soos ek genoem het. Kliënte vul gewoonlik fosfate aan in die somer op groenweiding. So die fosfate moet op die weiding aangevul word. En baie kliënte het 'n probleem met lekbakke. Hulle moet lekbakke op die groenweiding uitsit, hulle moet die lekbakke rondskuif. Fosfaatblok is maklik hanteerbaar, daar's minder vermorsing. Jy het nie lekbakke nodig nie. So hy kan direk op die weiding uitgesit word. En natuurlik is hy reënvas. Ek meen as hy reën kry, gaan dit glad nie die blok benadeel nie. En die blok bevat ook nie urium nie. So as die blok wel nat reën, is hy nog steeds veilig vir die diere. So hy's net baie makliker hanteerbaar. Riaan, baie dankie vir jou tyd. Dankie Tinus. Ek ek baie geleer en hoop om weer met jou te gesels. Dankie. Goed, Riaan hier van Voermol. Maak seker jy mis nie die Voermol of die FarmSpace drukbewydingsdag saam met Voermol die 16de Junie hier in Bronkhorstspruit. Ons gaan baie prakties wees, ons gaan baie doelgerig wees en as jy hier wegstap, gaan jy weet hoe om drukbewyding op jou plaas te begin. Tot 'n volgende keer. Totsiens. Die FarmSpace drukbewydingstoer moontlik gemaak deur King Price Insurance, Voermol en Agricol. FarmSpace, ons praat boer.